Goeiemiddag graad 12 leerders en onderwysers. Ons verwelkom julle vanmiddag hier in ons met ons 5de telematiese uitsending hier in Stellenbosch. Ons wil heel eerste wil ek net die volgende onder die aandag bring. Baie belangrik, as jy enige navraag oor hierdie sessie het, kan jy vir ldmomberg@gmail.com skakel. Die e-pos die deurstuur, die nommertjie wat hier in die ateljee hier is, is 31498. En moet ook nie vergeet nie, ons is deesdae baie in met ons tegnologie. Julle is ook meer as welkom om vir ons te WhatsApp. Maar alvorens ons by daardie verder met ons program gaan, wil ek eerstens my baie getroue mede-aanbieder aan julle voorstel, meneer Hobbs. Baie dankie, Janine. Goed, meneer, vertel ons kinders net so 'n bietjie meer oor jouself. Goeiedag maats, dit is 'n plesier om vir julle weer vandag te sien. Ons kom amper by die eindstreep aan. Ek hoop daar's 'n paar wade van Niekerks daar wat die A's en B's gaan insamel en daai goue krone weer gaan huis toe bring. So maats, kom ons doen hierdie sessie en ons sal hard tot aan die einde van aanhoor wen. Kom ons geniet hierdie sessie. Baie dankie. Goed, baie dankie meneer Hobbs en ons wil ook sê waar meneer Momberg dalk ingeskakel is, vertrou ons dat hy hierdie sessie definitief saam met ons sal geniet. Goed, graad 12, kom ons kyk na die volgende. Baie belangrik graad 12 is ons besigheidstudies, ons 4 hoofonderwerpe. Nou, vir eksamenoleindes is dit van kardinale belang dat wanneer jy gaan studeer, moet jy gaan studeer in die volgorde van jou besigheidsomgewings, besigheidsgeleenthede, besigheidsrolle en besigheidsbedrywighede. Dit is jou 4 hoofonderwerpe. Nou vir vandag en vir hierdie sessie gaan ons spesifiek kyk na besigheidsgeleenthede. Onthou so 'n paar weke terug het ons beleggingsversekering gedoen en vandag graad 12 gaan ons kyk na ondernemingsforme. Nou baie belangrik ten opsigte van hierdie ondernemingsforme graad 12 is die volgende. Julle was al reeds in graad 10 en in graad 12, graad 10 en graad 11 was julle al reeds vertroud gemaak met ondernemingsforme. Maar intussen het daar soort van baie veranderinge teweeggebring. Onder andere, as ons kyk na ons maatskappywet van 2008, daar was so 'n bietjie veranderinge gebring en daardie wet is in Mei maand 2011 is die wet geïmplementeer. So, met betrekking tot ons maatskappywet is dit baie belangrik dat reëls neergelê is en dat enige maatskappy wat bedry word streng by daardie reëls moet hou. Nog so 'n bietjie veranderinge ten opsigte van daardie wet is, as ons kyk na beslote korporasies onder andere, dit kan nou nog besighede wat nog steeds in 'n beslote korporasie hulle besigheid bedryf, hulle kan voortgaan daarmee, maar heidiglik mag daar geen BK's of beslote korporasies geregistreer word nie. Dan hierdie maatskappywet het ook nog ietsie vir ons baie vereenvoudig en dit is ons privaat maatskappye. Heidiglik is daar net een dokument wat er sprake is daar en dit word genoem die memorandum van incorporasie of hulle praat ook van die akte van oprichting. So graad 12, dit is nogal 'n hele mondvol ten opsigte van hierdie nuwe wet wat in 2011 geïmplementeer is. Dan is daar so 'n Engelse benaming, hulle praat van dit is die kommissie vir, ek moet nou net vir my seker maak, ek raak die mekaar met die Afrikaans, met die Engels, die kommissie van maatskappye vir intellektuele eiendom. En daar die kommissie graad 12 is verantwoordelik vir alle registrasies van maatskappye. So dit is 'n mondvol en ek wil net vinnig hierdie program gaan. Ons gaan gou kyk na die skerm sodat ons vir julle kan wys wat presies ons vir hierdie sessie gaan voltooi.
Goed, so, kom, goed, graad 12 by ons vijfde besigheidstudie sessie. Ons gaan kyk na die soorte van ondernemingsvorme wat jy kry. Ons gaan bietjie konsepte aanraak. Ons gaan bietjie na die kenmerke of die eienskappe van ondernemingsvorme kyk. Ook na die voor en die nadele. Ons gaan so vergelyking ook tref. En dan gaan ons ook definitief kyk na die sukses en die mislukking faktore wat 'n rol speel met ons ondernemingsvorme. Konsolidasie vraag, daar is op jou boekie wat jy ontvang het, maar baie, baie belangrik, indien ons nie daarby uitkom nie, as jy meer as welkom, as jy probleem het, om toch vir ons te e-pos, of miskien net vir ons via WhatsApp, of SMS vir ons daar omtrent te laat weet. Goed, alvorens ons met ons aktiwiteite gaan begin. So, graad 12, kom ons hersien net gou 'n paar ondernemingsvorme. As ek vinnig daarna kan kyk, net om vir jou jou geheue bietjie te verfris, ondernemingsvorme onder andere, ons kyk na eenmansaak. Jy kry 'n vennootskap, beslote koöperasies, daar is privaat maatskappye, daar is publieke maatskappye, dan het ons nuwensgewende maatskappye, dan het ons ook staatsbeheerde maatskappye, so ons het ook maatskappye met persoonlike aanspreeklikheid, so en dan het ons ook ons koöperasies, so dit is in geheel al die type maatskappye wat ons het, maar vir ons om dit goed te kan verstaan, graad 12, is die heel eerste wat ons vanmiddag aan jou wil oordra, is daar 'n paar konsepte. Want as jy nie die konsepte verstaan nie, dan gaan hierdie ondernemingsvorm, wat 'n verskriklik interessante onderwerp is, dan gaan jy bietjie probleme daarmee ondervind. So nou gaan ek terug en ek gaan nou vir meneer Volks vra om vir ons 'n baie belangrike konsep te verduidelik. En daardie konsep graad 12 praat ons van regspersoonlikheid. Dalk lei dit 'n klokkie, dalk het meneer of jou juffrou dit al vir jou verduidelik, maar net vir die konteks van hierdie sessie, kom ons luister wat meneer Volks vir ons sê van wat is regsaanspreeklikheid. Meneer Volks, praat met ons asseblief.